uit Zion al bestraalt. U wat beviel en het geschiet, wil hier u zien oor al gebied. Laat hier u zien op al dal, u guns uit Zion al bestraal. U wat beviel en het geschiet, wil hier u zien oor al gebied. Sê net vir allemaal baie, baie welkom hier vanochtend by Fiew's gedenkdienst. Ek dink dit voel nog vir ons allemaal onwerklik. Ek kan nog steeds amper nie glo dat hy die ewigheid in is nie, en ons weet, Fiew was so sterk, hy was so positief die hele tyd. Hy het die hele tyd vir ons gesê, die Here gaan my gesond maak. Hy het die hele tyd vir ons allemaal bly moed in praat. As jy daar kom by sy huis om vir hom te bemoedig, dan stap jy bemoedig daar uit. En dit was net 'n man wat nog nie een keer eintlik, wat ek hom in die hospitaal gesien het of by sy huis gesien het, van die dood gepraat het nie. Hy het lewe gespreek. En hy het altyd gesê, ek gaan gesond word, ek gaan alright wees, alles gaan okay wees. En hy het na twee dinge baie sterk verlang en baie na uitgesien. En die eerste een was om getuienis te kan kom gee vir wat die Here vir hom gedoen het. En dit was 'n man wat die Here so lief gehad het. Ek dink, as hy by hom in die hospitaal kom, lê die man daar in Sebokeng hospitaal en hy kan hy skaars asem. Hy het die krag om op te staan en hy sê dit vat hom omtrent 15 tot 20 minute net om sy gemoed by mekaar te kry, om op te staan, om badkamer toe te stap en om terug te kan kom. Maar een ding wat Theo nog steeds bly doen het en wat vir my besonders was van hom was, hy sou uitgegaan het en mense in die hospitaal gaan evangeliseer het en gaan vertel het van God se liefde. What a man. What a man. As jy met hom gepraat het en vir hom gesê het, Theo, die dood is 'n werklikheid, dis kanker, dan sê hy vir jou, maar daar is nog werk wat ek moet doen. Dan sê hy vir ons, Daniel, ek kan nog nie gaan nie. Ek moet nog iemand vir die Here bereik. Ek moet nog 'n siel wen. Daar is nog werk wat gedoen moet word. Dan sê ek vir hom, Theo, maar het jy nie al genoeg gedoen? Het jy nie al genoeg bereik? Dan sê hy vir my, nee. Toe ek by hom die laaste keer gaan besoek het daar in Sebokeng hospitaal, lê hy daar en hy het eintlik so lekker geslaap, ek het eers gedog, moet ek hom wakker maak of moet ek die man los? En ek sê nee, hy gaan vir my baie kwaadlik neem as ek hom nie wakker gemaak het, en ek nee, maak hom wakker, en ek sê Theo, en hy is so opgewonde om my te sien, en die trane loop al van hierdie man se gesig af, om opgewondenheid, om net 'n bekende gesig by hom te kan sien. En ek sit by hom in 'n kuier, en ek gesels met hom, en hy sê weer vir my, Daniel, ek wil gesond word. Ek weet as ek net by die huis kan kom, hy het so geglo dat as hy net by die huis kan kom en net weer van die medisyne kan kry, net weer deur Melinda versorg kan word, of net weer daar kan wees by sy geliefde mense, dan gaan hy gesond wees, dan gaan hy sterk wees. En ek sê vir hom, onthou net die belofte wat die Here gegee het van gesond word, kan twee kante toe gaan. Dit kan gesond word hier op aarde, of het kan gesond word om na die koninkryk van God toe te gaan, en hy kan hemel toe gaan. En hy kan vry wees van al sy pyn, en hy hoef nooit weer terug te kyk na dit nie. En daai man lê daar op daai bed met 'n breë glimlag en sê vir my, wow, dit sal 'n besonderse dag wees, maar hy sê, maar my hart is om nie nou te gaan nie. Ek wil nog by my maatjie wees. Ek wil nog 'n tydjie by Melinda kan spandeer. En ek het vir hom gesê, Theo, ons bid en vertrou saam met jou, dat die Here vir jou daai geleentheid sal gee. En hier vertel hy ook vir ons van die suurstofprobleem, en hy sê dat as hy net suurstof by die huis kan hê, dan sal ons kan plan maak dat hy kan huis toe gaan, dat hy by sy maatjie kan wees. Nou, Theo en Melinda het altyd gepraat van hulle maatjies, hulle was mekaar se soulmate gewees. Hulle het so liefdesband gehad, toe ons hierdie aftakkie by my huis opgesit het, wat Theo hier langs die kerk gewelde het, as het lunchtijd is, was Theo,
in die kar na sy maaikie toe. Dan het ek hom nog geterg en vir hom gesê, jy is nie meer jong getrouwde man nie, watse dinge is dit? Maar hy sê, nee, ek moet my maaikie uitkom. Ek moet tyd gaan spandeer. En ek weet dat Melinda se hart vandag stikkend is en so verlang, net weer om daai hoek te kan sien, hier kom daai wit pauloukie ingery, hier kom vir jou ingestap, veil gewerk, hard gewerk, net om by haar te wees, net om nog 'n broodjie saam te kan eet. Een van sy groot begeertes was ook om by die kerk se manningbediening weer uit te kom. Hy sal vir ons gereeld op 'n Saterdag 'n boodskap stuur en sê, manne, ek verlang na julle, ek is binnenkort by julle, ek sal julle weer sien, ek wil kom getuig van wat die Here gedoen het. En die man sou hoe siek gewees het, maar dan dink ek Melinda sê vir hom, jy gaan nêrens nie my maatjie. Maar die man wil uit, hy wil manne bediening toe. En hy wou Sondag by die kerk wees. Theo het op sy unieke manier 'n geweldige impak in baie mense se lewens gehad. Op sy unieke manier het hy 'n impak gemaak en omgegee. As jy Sondag boodskap hier gepreek het en ons het baie keer, dan speel ek vir hulle videoklip, dan sal ek 'n boodskap kry by hom wat veel vir my sê, Daniel, daai was 'n awesome lied geweest. Dit was awesome, het hy altyd gesê. En dan kan jy sien hoe raak hierdie man opgewonde. Die enigste tyd wat hy so opgewonde geraak het, is as hy met daai Nikon kamera van hom gesit het en foto's geneem het. Dan spot ek hom altyd en sê vir hom, Theo, wanneer gaan jy nou vir jou 'n regte kamera koop? Wanneer gaan jy Canon toe? Dan sê hy vir my, nee. Jy koop nie 'n Canon, jy koop 'n Nikon. So sal ons hom onthou. En hy was altyd op sy gelukkigste op twee plekke. In die natuur, sy foto's kon neem, by die see. En die ander plek was as hy nie in die natuur kon gewees het nie, maar as hy by sy vrou by die huis kon gewees het. En tyd met haar gespandeer het. Melinda, ek weet jou hart is stikkend. En my gebed vandag is, dat terwyl te midde van hierdie seer, dat die Here jou sal vertroos, dat hy jou sal versterk, en dat hy julle sal seën, en dat hy julle as familie, al die kinders, die kleinkinders, sal kom toedek, en net sal kom deerdra. Ons kan vandag net sê, vir Pieter Jan en vir Mia, baie dankie dat julle gehelp het, en die plek oopgestel het, dat hulle daar kon intrek. As ek dink hoe alles net mooi in plek geval het, het alles precies uitgewerk, dat hulle daar moes wees. En nou die dag toe ek en Charles daar sit, en Charles, dankie vir jou ook, jy wat moeite gedoen het om gaan haal by die hospitaal, het suurstof om gaan gee het, en van Johannesburg af gery het, net om hier te kon wees, net om by te staan. Dankie vir jou, dankie dat jy daar was vir jou pa, en dat jy uitgereik het na hom toe ook. Maar terwyl ons al sit, en so gesels het, het ons maar net weer onthou van wie Theo was. Hy was nie altyd 'n maklike man nie, hy was soms 'n moeilike man, en hy het sy wêreldspaadjie gaan stap. Maar die oomblik toe daai man by die Here uitgekom het, was sy lewe radikaal anders. En dis die groot ding wat hy vandag by jou en my sal wil los, is om te sê, leef voluit vir die Here. Moenie daai fout maak nie, die lewe is te kort. Leef voluit vir die Here. Nou, daar's baie wat 'n mens kan dink, daar's baie wat 'n mens kan deel, en soos ek met die boodskap nou gaan aanbeweeg, gaan ons paar dinge sien van Theo en dalk weer onthou van wie hy was en wat hy was, en ek hoop dat dit vir jou ook tot seën sal wees, soos wat hierdie man vir my tot seën was. Ek wil graag hê dat ons van hierdie oomblik gebruik moet maak en dat ons net saam hierdie volgende videoklipie moet kyk om net herdenking van Theo se lewe. If you've been walking the same old road for miles and miles, if you've been hearing the same old voice at the same old lies, if you're trying to fill the same old holes inside, there's a better life, there's a better life. If you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom, a savior, he's a prison shaking savior. If you got chains, he's a chain breaker. We've all searched for the light of day in the dead of night. We've all found ourselves. Same old fire.
ons neem in die oomblik en dan begin ons hierdie diens van vuur ook vanoggend saam deur net 'n woordjie saam te bid. Ag Here, ons kom nou na U toe waar ons harte stikkend is. Here, waar 'n ma haar seun verloor en waar Linda haar man verloor, haar sielgenoot verloor, kinders hulle oupa verloor en jong mense hulle pa verloor vandag. En Here, was nie net 'n familieman nie. Hy was 'n broer, hy was 'n mentor, hy was 'n vriend. Hy was daar vir so baie mense en het in sy manier 'n groot impak gemaak waar hy gekom het. Daarom kom bid ons en vertrou ons Here dat U ons elkeen sal vertroos, dat U ons elkeen sal kom versterk en sal kom deurdra in hierdie tyd. In Jesus naam alleen. Amen. As mens daar by Vue hulle sy huis gestop het, dan het jy altyd daar ingekom en gekuier en jy het geweet as jy daar kom sit, dan gaan jy 'n rukkie sit. Want as Vue begin kuier, dan hou Vue nie maklik op nie. Hy sal altyd hond uit 'n bos uit gesels en as hy selfs by die dokter was, dan sê Melinda, die dokter sou vir hom sê, asseblief meneer, kan jy 'n bietjie stil bly, dat ek kan gesels, dat ek kan 'n woordjie inkry, of dan later sal hy sê, okay, ek gaan nou nie met jou praat, ek gaan nou met jou vrou praat, want jy wil net te veel sê. En vandag is daai stem stil. Vandag sal ons wat wou gee om nog daai koffie saam met hierdie man te drink. Vandag sal ons weer net saam met hom wou sit om 'n tafel en saam met hom wou kuier. Net weer wou hoor, wat se plan kan hierdie man beraam? Hierdie is een man wat ongelooflike kennis gehad het. Ek onthou toe ons hierdie singplate hier opgesit het, op 'n stadium sukkel ons en die plate wil nie gelyk nie en ons sê vir jou, jy moet 'n plan kom maak, want as ons hierdie dak skeef opsit, Leon gaan ons nooit vergewe nie. En vir jou sê, nee man, dis makkelijk en hy klim daar op en joef tjaf, daar is die ding klaar, uitgesort, reg, plan gemaak en die dak is reg. Hy was altyd net 'n planmaker, 'n staatmaker, as daar iets moes reggemaak geword het, kom Melinda op sy knoppie gedruk het en hy was daar. As ons foto's moes neem by die kerk, dan was vir jou daar. En dan sou hy nie net foto's neem nie, dit was sy trots gewees. As hy die kerkraad afgeneem het en ons mense op net daai kamera gehad het en hy het gekom, dan wys hy vir my, Daniel, kom kyk hierdie foto's, is die kleur reg, is die agtergrond reg, is dit reg en hy wou presies gehad het. Hy het hier voor in die ingangsportaal het hy nog gekom om die foto's op te sit, toe sê hy vir my, en daai stadium het hy nie werk gehad nie, hy het nie inkomste gehad nie. Hy sê vir my, nee, dit kan nie so nie Daniel, ons moet hierdie fotorame reg maak. En ek sê vir hom, dis reg vir jou, skreef vir my, maak reg, het ons die goed uitsort. En hy kom later hier aan en hy het dit gaan reg maak, geplak en nuwe glas ingesit en hy is geverf en alles. En ek sê vir hom, wat skuld ons? Hy sê, nee, moenie worry nie, ons sal later dit uitsort, maar hierdie moet reg. En dit was net sy hart. Hy sou niks gehad het nie, maar hy sou uit sy pad uit gegaan het om 'n ander een te help om seker te maak daai dingetjie is net gedoen of daai mense het kos op die tafel. 'N man wat omgegee het, 'n man van trots. Toe ek vir hom kontak en sê, "Vue, kan ons vir julle kos bring? Kan die kerk vir julle kospakkie gee?" Dan sê hy vir my, "Nee, Daniel, dis nie nodig nie." Dan sê ek, "Maar ek weet dit gaan swaar. Ek weet julle het nie." Dan sal die man stil bly. En Melinda sal stil bly. Nou gaan lewer ons het maar net skelm by hulle huis af wat ons weet hulle wil nie daai verleentheid gehad het om te sê ons het kos nodig nie. Dis die tipe mens wat hulle is. Mense met 'n klein hart wat omgee, wat alles sou gee vir ander. Maar dis mense wat die swaar kry van die lewe ook geken het. Johannes 16 vers 33 sê vir ons dat in hierdie wêreld sal ons verdrukking hê. Maar hou goeie moed, want hy het reeds die wêreld oorwin en in hom alleen, in Jesus, kan jy vrede hê. En Jesus kom maak dit so duidelik vir jou en my, dat ek en jy in hierdie lewe deur moeilike omstandighede kan gaan, en dat ons eintlik 'n keuse kan maak om te sê, gaan ek opstaan in die moeilike omstandighede en nog steeds kan sê die lewe is Christus en die sterwe wins, soos wat vir jou gesê het? Of gaan ons uitstap en net sê, it's too much, dis te veel? Die enigste dag wat Vue gesê het, hy kan nie meer nie, was daai sonoggend voordat hy gesterf het. Die maandag is hy die ewigheid in. Daai sonoggend was vir hom die eerste keer wat hy gesê het, vergewe my, maar ek kan nie meer nie. Vergewe my, dit raak te seer. Die lyding is net te veel. Tot daar was hy nog altyd net positief, net lewe gespreek, geensins tou in gegooi nie. Maar hierdie man het geweet van swaar kry. Ek onthou aan die begin toe die hele paadjie met hom gestap is en kom hy by Sebokeng Hospitaal, dan sê hulle vir hom, meneer, dis 'n aanby.
En hy sal nou maar pilletjies en goed drink en dit het gehelp, dit het het beter gemaakt, want het was nooit een aanbei nie. Dit was die kanker. En as hy maar net die tyd geweet het en die tyd al die regte behandeling gegeet, was hierdie man dalk nog hier. En ons kan hierdie vraag vra en sê, Here, maar hoekom? Here, wat is die plan? Maar weet jy, op die einde van die dag moet ons gaan kyk en sê, Here, jy het een boodskap deur hierdie man se lewe gehad, een boodskap wat die man gesê het, as my Here my verlosser kan lei en swaar kry, dan is hy bereid om dieselfde pad te gestap het. En hy het hierdie pyn met trots gedra. Hy het hierdie pyn gedra en gesê, ek is nie bang om 'n las of 'n pyn te wees in hierdie wêreld nie, want ek weet my Jesus het aan die kruis gesterf en vir jou het gesê, Here, ek gaan my deur hierdie paadjie stap. Selfs toe hy die doodsvonnis gekry het en ek kom bel en vir hom sê, vir jou, hulle het vir jou gesê, het net soveel tyd oor. Toe het hy gesê, my God is die een wat gaan bepaal hoe lang ek gaan leef, nie mense nie. Tot daar het hy positief gebly. Tot daar, jy kan die trane hoor, jy kan hoor hoe stikkend is hy, en dan wat sy grootste vrees was, wat hy vir my sê, Daniel, ek weet net nie hoe ek my maaikie moet sê nie. Ek weet net nie hoe ek dit vir haar moet sê nie, want dit sal haar hart breek. Maar wat hierdie man sterk geblei het, tot aan die einde toe. In Psalm 90 lees ons dat die Here vir ons sê, dat in jou lewe is die meerderheid daarvan, is moeite en verdriet, laat het swaar gaan wees, laat het nie altyd maklik is, laat nie net maanskyn en rose is nie, en Theo het dit geweet. Hy het 'n harde pad al in sy lewe gestap. Maar vir hom was die lewe Christus. Hy het absoluut voluit vir die Here geleef. Vir elke dag. As hy 'n boodskap gekry het van iemand wat vir hom iets beteken, dan het vir jou dit aangestuur. Myself en baie keer oorgeloop. Dan sal ek vir jou sê, asseblief my boetie. Moenie vir my al die boodskappe stuur nie. Ek kan nie alles luister nie. Dan later dan sê ek vir hom, weet jy wat vir jou, stuur maar net weer. Stuur maar net weer, want dis jou hart wat reg is. Ek het nodig om daai te kan kry. Jy kom enige iets vir hierdie man gesê het. Ja, hy sou kwaad gewees, hy sou ontsteld gewees het. Ja, mense het hom ingedoen en hom nooit reg betaal nie en geld geskuld. Vir jou het nie 'n ding daaroor gemaak en die mense se name sleg gemaak nie. Hy het hulle vrygespreek. Want hy het gesê, ek laat hulle in die Here se hand. Laat hy met hulle werk. Laat hy hulle uitsort. Dis die tipe mens wat hy was. Altyd bereid om te help. Altyd bereid om 'n pad met jou te stap. As ek kyk na Josua hoofstuk 1, dan lees ons eintlik die verhaal van Moses waar hy dood is en waar Josua daar moet staan en sê, hy moet hierdie volk lei, hy moet nou hierdie paadjie stap, Moses is dood en dit was hierdie groot godsman gewees, hierdie sterk man wat 'n sterk verhouding met God gehad het en so intimiteit met die Here geleef het. En as ek moet gaan kyk vandag, dan sal ek sê, ons wat hier sit voel soos 'n Josua, wat moet opkyk na Theo se lewe en moet sê, dit is 'n man na God se hart. 'n man wat uitgestaan het vir die Here en ons kan ook uitroep en sê, Here, hoe gaan ons hierdie man se skoene volstaan? Hoe gaan ons hierdie man se passie moet uitleef? En hoe gaan ons hierdie man se liefde moet hê vir die evangelie om vir almal oor wie se pad hy kom te kan deel van wie Jesus is en wat hy is? Josua 1 vers 6 sê hy, wees sterk en volmoed, want jy sal hierdie volk die land laat erwe wat ek julle vaders met 'n eed beloof het om aan julle te gee. Wees net baie sterk en volmoed om nougeset te handel volgens die hele wet wat Moses my kneg jou beveel het. Wyk daarvan nie regs of links af nie, sodat jy met goeie gevolge kan handel oral waar jy mag gaan. As ek nou hierdie woorde luister, dan is dit amper asof jy vanoggend vir ons kom sê, hou vas aan die woord van God, maak dit deel van jou lewe elke dag, om nougeset te handel, volgens alles wat in die woord staan, en jy kan nie fout gaan nie. Jo, hy gaan verder in vers 8, hierdie wetboek mag nie uit jou mond uitwyk nie, maar bepeinste dag en nag, sodat jy nougeset kan wandel volgens alles wat daarin geskrywe staan, want dan sal jy in jou weë voorspoedig wees en dan sal jy met 'n goeie gevolg kan handel. Luister mooi. Wees nougeset om volgens hierdie wetboek te wandel. Weet jy, toe Fiu die nuus gekry het van die kanker, het hy 'n belofte gekry en ek kan nie ons onthou waar daai belofte was nie.
Ek dink het was ergens in Filippens of ergens, en hy het nog met my gedeel, en hy het kom sê van hoe wonderlik en krachtig het is, en wat het van beteken het. En kort, as hy daar kom om vir die man te bid, wat hy dink hierdie man moet stikkend wees, hy moet platgeslaan wees, dan hoor jy net van hoe sterk hierdie ou staan, en hoe vast hy hou aan die woord van God. Elke belofte het hy vastgegryp. Musiek het hy geluister, en dan sê hy vir my, sê Daniel, luister net na hierdie awesome song. Dit was net so groot bemoedigend. En dan het ons het vir onsself gevat en sê ek, wow, Here, wow. Baie keer dan het ek daar gaan sit en keier, en dan weet ek, ek moet nou vir sy man van gaan haal, en dan later in bel ek sy man van Stiva boodskap, sê ek gaan bykie laat wees. Maar sy het nooit omgegee nie. Want sy het geweet, Theo, het dit nodig. Maar vir ons wat hier achter bly, luister na hierdie woorde, Josua 1 vers 9, het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan. Melinda, luister mooi, wees nie bevrees nie, wees nie verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy mag gaan. Vir allemaal wat hier achter bly, wat sê, Here, my hart is stikkend, dit is soos 'n groot berg, wat ek dink, hoe gaan ek hier deurkom, hoe gaan ek hier voorby kom, sê hier die woorde vir ons, moenie bang wees nie, moenie vrees bevange wees nie, want net soos wat God met jou was, en met vir jou was, deur die hele siekte, tot aan die einde toe, net so sal hy met jou wees, elke dag van jou leven, wees sterk, wees volmoed, hou vas aan die Here. As ek na vir jou sy leven kyk, dan is dit vir my eintlik net so wow, want hy het die Here geken as sy persoonlike verlosser en saligmaker. Theo kan hierdie psalm uit sy kop uit geken het, en hy het hom teen geken, wat hy gesê het, die Here is my herder. Luister mooi, psalm 23, niks sal my ontbreek nie. En Theo sy leven, niks het hom ontbreek nie. Ja, daar was tye wat hy plat geslaan was, daar was tye wat hy stom geslaan was, daar was tye wat hierdie man stikkend was en gehuil het voor my. Maar weet jy wat? Sy geloof het hom sterker en sterker en sterker gemaak. En as ons kan kyk daaruit, is daar een ding wat ons vandag kan doen om te sê, net soos dat Theo die keuse gemaak het om te sê, dat die Here is my persoonlike verlosser, my herder, moet ek en jy die keuse maak. In vers 2 sê hy, hy laat my neerlee in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my in, hy verkoek my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in die dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want u is met my, u stok en die staf, die vertroos my. Ek dink toe ek nou hier lees ook van die doodskade wee, toe ek daar by hom in Sebuking was, verskoon toch. Toe ek daar by hom in Sebuking hospitaal was, en met hom gesels, toe sê hy vir my, gaan my maaikie okay wees? Toe sê ek vir hom, vir jou, Melinda sal okay wees. Kyk nog aan die bedsmaan. Kyk daai sterk vrou, hoe sy deurgedruk het, en hoe die Here vandag nog vir haar dra. En ek sê, net soos die Here vir Betsma ongedraai het, sal sy vir Melinda dra. En Melinda is nou by haar kinders, waar sy gehelp kan word, waar sy bygestaan moet word. Sy is nie alleen nie. En ons as 'n gemeente is saam met haar. En die mans lê daar met die trane wat afrol en sê, my maaikie is 'n sterk vrou. Sy sal alright wees. Sy sal alright wees. Toe ek daar uitstap, het ek geweet, Here, dit is nie meer lank nie. Toe ek daar uitstap, het ek geweet, Here, die doodskade wees, is besig om oor hierdie man te hang, kan hy net nog een keer by sy vrou wees. En so het die Here het bewerk, dat ons een suurstofmasjien met die hulp van die Vryheidsfront kon gekry het, en ons kon het saam gaan afgee, ek en Leon, en hy kon 'n aand by die huis slaap. Hy kon 'n aand by sy maaikie wees. Hy kon 'n aand daar spandeer. Ja, volgende nag sy hospitaal toe, en kort daarna hy die maandagoggend oorlede. Maar sy grootste wens was vervul, om weer 'n aand by sy maaikie te wees. Laat ek aangaan. Theo het hierdie groot ding in sy hart gehad, hy kon geen onheil vrees nie, want u is met my, u stok en die staf, die vertroos my. Jy sit ook hier vandag en jy sê, Here, my hart is stikkend. Here, hoe gaan ons hier deurkom? Dan sê die Here vir ons in sy woord, hy sal jou vertroos.
Hij zal je kom sterk maken. Hij zal jou die kracht kom gee. En dan kom hy met de belofte, wat hy gee in vers 5. U berei die tafel voor my aangezig, teen my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Kan jou indink, die tafel is gedek voor jou. Die Here sê vir jou, kom sit aan die tafel, kom eet, kom wees deel, en laat jou olie, jou beker nie net vol is nie, hy loop oor van vreugde. As een broodwinner weggaan, dan denk een mens altyd, Here, hoe nou? Hoe gaan ons dit maak? Here, gaan daar genoeg geld wees? Gaan ons oorleef? Gaan ons alles kan doen? En dan sê die Here, vertrou my. Vertrou op my, want hy sal voorsien. Vers 6, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lente van dae. Jy mag dalk nou hier sit en sê, maar net goedheid en guns sal my volg. Hoe kan het wees? Vir jou dan kanker gehad? Hy is dan hierdie geweldige siekte oor hom gespreek. Maar weet jy, vir jou sy eie woorde was, toe hy ons daar sit en ek vir hom vra, hoe voel jy, wat sê jou gemoed vir jou? Toe sê hy vir my, Daniel, my predikant, my dominee, weet jy wat is awesome? Die Here sal niks oor jou pad bring wat jy nie kan hanteer nie. Hy sal my die krag gee om hierdie beker ook te dra en ek sal het met trots dra. En hy het hom met trots gedra. Hy het nie een oomblik skaam gekry nie. Hy het een oomblik sleg gevoel. Ja, dit was van moeilik, die sakkie en al die dinge daarmee gepaard was van moeilik. Maar weet jy, die man was nog steeds dat hy hom weer een ring kon trek. Altyd skoon, altyd netjies, altyd reg. Een man wat een voorbeeld gestel het. Ons wat achterbly, ons sit ook met stikkende harte, ons sit ook met pijn in ons hart. Maar weet jy wat? As jy kyk na Psalm 121, dan sê hy, ek sla my oog op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Hoe gaan ek oor hierdie berg kom? Dan antwoord die Here en sê, my hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie slymer nie. Kyk, die bewaarder van Israel, slymer of slaap nie. Die Here is jou bewaarder. As jy vanoggend hier sit en Melinda, as jy dalk sit en sê, hoe gaan ek hier oor hierdie berg kom? As jy sit met hierdie pijn en hierdie vraag, hoe gaan ons deur hierdie ding kom? Dan weet jy, die Here sê vir jou, hy gryp jou hand, hy vat jou deur hierdie berg, hy gaan jou lei, jy sal alright wees. Hou net vas aan die Here, moenie moed opgee nie, moenie moed opgee nie. Ek is amper klaar. Die groot uitdaging wat voor jou en my staan, en dit is wat vir jou persoonlik wil hê vandag vir elkeen van ons wat hier sit. Sy grootste hartbegeerte is dat jy wat hier is, 'n keuse moet maak om te sê, Here, ek dien nie. Want net in 'n persoonlike verhouding met God kan jy deurgaan wat hierdie man deurgegaan het in sy lewe. Sonder God sou het nie moontlik gewees het om hierdie kanker met trots te gedra het nie. Sonder God sou jy nie daar kon gelê het tot die einde toe en bly veg het vir een groot rede om net nog 'n siel vir hom te bereik of om net daar te wees vir sy vrou nie. Hierdie man het pyn gedra. Hierdie man het lyding gedra. Hoekom? Want hy het Jesus geken as sy persoonlike verlosser en saligmaker. En weet jy, vir jou sal vandag vir jou sê, jy kan dit ook doen, as jy in 'n verhouding met God staan. Johannes 3 vers 3 sê, Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word, nie kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Vir jou is wedergebore, vir jou het die koninkryk van God ingegaan. Hy het daar ingestap en die Here het hom omhels, open arms en vir hom gesê, mooi so my getroue dienskneg, jy die wedstryd gestry, jy die geloof behou en jy het volgehou tot die einde toe. Kan jou indink, what a day this will be when my Jesus I will see. Kan jou indink, die kroon wat op sy kop geplaas is, die trots wat hy man moet hê om daar te wees, al sy pyn is weg, geen meer pyn nie, geen meer siekte nie. Die vreugde, die blydskap wat daar moet wees in sy hart. Ja, hy is baie lief vir Melinda, hy is baie lief vir sy kleinkinders, hy is baie lief vir sy eie kinders, en hy is lief vir sy familie, en hy is lief vir die kerk. Maar weet jy wat? Niks sou hom hier kon gehou het nie, want hy is by Jesus, en sy pyn is weg. En vandag kom hy, en hy sê vir jou, wil jy nie ook die keuse maak om te sê, Here, ek wil wedergebore word, soos wat Theo is nie. Wil jy hy keuse maak vir hom nie? Johannes 3 vers 5, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Uit water,
jou fysische geboorte, jou maagdelijke geboorte, en uit gees is jou geestelijke geboorte. Is jij bereid om die tweede geboorte een kans te geven te sê, Heere, ek wil geestelijk geboren worden. Ek wil vir u leef, ek wil vir u staan, ek wil vir u alles gee. Vir jou staan daarboe, saam met soveel mensen in die gemeente, Tannie Rachel, Dominee David, oh, ek denk hy en Dominee David kuier in een hond uit de bos uit. Ek denk Dominee David het nou nie eens tijd om te gaan rus of te gaan slaap nie, want vir jou gesels en hy het alles met hom. Maar kan jou indink, hy staan daarboe en hy wag vir jou en my. Hy het nie een nalatingskap van rijkdom nie. Hy het nie een nalatingskap van besittings gehad nie. Maar hy het een nalatingskap van een verhouding met God, wat hy vandag vir jou wil gee en sê, koop in my verhouding met God en maak jy daai besluit om God te dien. Want dis wat belangrijk is. In die lewe, ons kan baie skade maak. Ons kan baie seer hê. Ons kan baie keer verhoudings hê wat afgebreek is en geensins meer contact het met mekaar nie. Maar weet jy, deur God is daar hoop en is daar manier dat die verhoudings herstel kan word. En vandag wil ek vir jou sê, maak reg. Maak reg. Daar is een verhouding wat die belangrikste is en dis jou verhouding met God. En vir jou se hartklop vandag vir jou is, maak reg. Moet nie uitstel nie, morgen mag dalk te laat wees. Maak reg. Kom ek bid vir jou. Heere, dankie dat ons na vir jou se lewe kan kyk. Dankie dat ons na hierdie man kan kyk en sê, Heere, what a man. Hy is so swart, wit, maak die saak wie nie, so hy vertel het van die Heere. Maak die saak hoe seer hy gehad het nie, hy het geleef om net nog een siel te bereik. En tot op sy einde toe waar hy skaars kon beweeg het, het hy gesê, Heere, geef my net nog een siel. Geef my net nog een siel. Dit was sy levensmotto. En Heere, daarom kom bid ons en vraag dat allemaal wat ons sal ken, sal help dat die levensboek sal voortvertel kan word van wat vir jou gedoen het en hoe hy omgegee het vir mense. Heere, ons denk aan die tyd toe hy in die hospitaal geleë het met die hart en wat hulle moes operaties en gedoen en wat hy gebid het en hy die hart kom aanraak het. En Heere, dat hy daar rondgestap het en aan die mense stom gestaan het en dat hy getuig het van sy hart wat reg is. Heere, die man was so wachtend om te sê, ek wil net een verhaal kom vertel, ek wil net kom deel wat hy kom doen het. En Heere, ek het nie eens idee wat hy alles deurgegaan het nie, maar ek kan net dink, sy verhouding met hy het omgedra, en daarom kom bid ons en vra, sal hy verhouding, wat ons vandag met hy het, ons dra, dat ons staande kan bly in hy. Kom sien ons vandag, in Jesus' naam alleen. Amen. Ek gaan vra dat ons allemaal staan en dan sing ons net hierdie oorwinningslied saam met vir jou vanochtend. Ja, kom maar staan. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom my weer. Hy is koning, hy altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vijand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan.
bassijnen slaan op drommen en kom dans voor Godse oor. Kom leven die oorwinning van zij woord waarin moet gloed, want zij woord zal eeuwig staan. Loof op prijs om haar gou geleentheid gee vir Pieter Jan om net vir ons die dankbetuigings te kom doen. Dankie. Baie dankie. Eerstens wil ek net baie dankie sê aan almal wat by oom Tiel se roudiens is vandag. Ons waardeer dit opreg. Ek weet hier is mense wat, hele paar mense wat van redelijk ver afgekom het, aan Dominee Daniel Groeve, baie dankie vir die jarenlange diens, of bystand, en dit was een lang pad wat jy saam met Male gestap het. Dankie vir julle, of vir jou liefde en die omgee, en dat jy altyd daar was vir hulle, as hulle jou nodig gehad het. Baie dankie dat jy daar was vir Ma, direct na sy die slegte nuus ontvang het, en dankie dat vir die advies en die moeite met die reëlings en ook vandag as, as ook die prachtige skyfie vertoning vir pa, so, as, vir pa ook. As, vir Leon, baie dankie Leon, vir die vriendskap wat jy vir pa gehad het. Julle het een regte, echte band gehad en pa het ook baie opgekyk na jou. Dankie vir die moed wat jy vir hom ingepraat het, en baie dankie vir al die reëlings in verband met die suurstof en alles wat daarmee gepaard gegaan het. Ons waardeer dit regtig opreg. Oor die algemeen wil Mane dankie sê vir al die vriende se boodskappe en die bystand wat hulle gekry het en die oproepe en gebede, en dit is so baie van hulle beteken, of dit beteken vir haar verskriklik baie. En dan baie dankie vir Thomas van Bertom Begrafenisdienste vir jou uitstekende diens en empathie gedurende die moeilike tyd. En sê dankie. Dankie Pieter Jan. Ek wil nou wegrol. Ek wil graag net van my kant af ook vra, dat baie keer dan dink ons, okay, die diens is verby, ons kan asemhaal, ons kan aangaan, maar die redelik, of die realiteit begin die na aan te skop, die realiteit en die werklikheid van veel wat weg is, begin nou eers vanavond, as allemaal by hulle huise is, en Melinda werklik alleen is, dan begin die tyd wat sy ons nodig het, en daarom wil ek haar werklik vra vir die familie, die van die gemeente wat die is, dat ons sal uitreik na hulle toe, en sal bystaan. Ek kan net dink, dit gaan nie makkelijk wees nie, want mens wag vir die stem, mens wag om veel wat roep en vra, nog een beker koffie, en dit is nie daar nie. So kan ons werkelijk net allemaal daar wees en bystaan, en dankie vir allemaal wat WhatsApps gestuur het, of net bykie gedeel het van julle kant af ook, dit word geweldig baie waardeer. Ek lees graag vir julle net die afskeidsbrief. Ons dank die Hemelse Vader vir die ryke seën, liefde en genade oor hom uitgestort, deur die jare en ons treur soos gelowige kinders oor sy heengaan, want ons weet dat die leiding van die teenwoordige tyd nie opgeweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Ons eer sy nagedagtenis en berus in die wil van die Here wat nooit 'n fout maak nie.
vir jou sê, heen gaan word die betreer deur sy vrou, Melinda, familie, vriende, en dan dink ons ook aan sy ma in hierdie besonderse tyd. Ek kan nie dink, dis nie makkelijk vir ma om 'n seun op hierdie ouderdom te moet verloor nie, en ons bid en vertrou dat die Here ook daar sal wees. Aan die laaste wil ek net hier lees, aan die agterkant, die laaste vlag, moenie oor my treur nie, want ek is nou vry. Ek volg nou die pad wat God vir my neergelê het. Ek het sy hand geneem toe ek hom hoor roep het. Ek het my rug gekeer en alles hier nagelaat. Ek kom nie nog 'n dag langer hier vertoef om te lag, lief te hê, te werk of te speel. Tyk ongedaan moet maar so bly staan. Ek het vrede gevind aan die einde van my dag. As my weggaan 'n leemte laat, vul dit dan met herinnerings vreugde. 'N vriendskap gedeel, 'n hartop lag, miskien 'n soen, o ja, hierdie dinge sal ek self ook effe mis. Wees nie te neergedruk deur tye van hartseer. Ek wens julle die sonskyn van nog 'n môre. My lewe was vol, ek het baie gekoester. Goeie vriende, goeie tye, 'n geliefde se aanraking. Miskien het die tydjie hier te kort voorgekom, moet dit nou nie verleng deur onverdiende rou. Lig op julle harte en deel saam met my. God wou my nou hê, hy het my nou vrygelaat. Ek gaan vir ons afsluit met 'n gebed, en dan nadat ek die gebed gedoen het, gaan daar 'n lied speel van Amazing Grace. En as jy wil nog 'n rukkie sit, is jy welkom, maar soos wat daai lied speel, is jy welkom om dan ook uit te beweeg. En as jy selfs net by die foto 'n draai wil maak en net wil afskeid neem en net 'n laaste gedagtenis of iets wil sê by die foto, is jy meer as welkom. Johan, wil jy nie vir my daar op daai tafeltjie kry, daai roosblare nie? Dan kan jy hier sit, en as jy wil 'n roosblaartjie strooi by die foto as 'n laaste gedagtenis tot vir jou, kom doen dit gerus soos wat hierdie lied speel, en dan is jy welkom om dan so ook uit te kan beweeg. Kom, ek doen net vir ons 'n gebed. Here, ons kom sê vir u baie dankie dat ons hier kan wees om vir u se lewe te kan vier. Dankie vir die impak wat hy gemaak het. Dankie dat ons vandag net kan sê tot ons mekaar weer sien. Ek kom bid en vra, Here, dat u ons krag sal gee, dat u ons vrede sal gee wat alle verstand te bowe gaan. Wees so met Melinda, wees so met die hele familie, wees so met elkeen en elke kleinkind wat verlang na hulle oupa. Dek hulle toe onder die kosbare bloed, en dat hulle weet dat vir u is in elkeen se hart, en hy kyk uit om hulle weer te kan sien in die hemel. Ons loof die naam daarvoor. Amen. Terwyl jy die volgende lied speel en jy wil graag laaste eerbetoning doen vir Theo, is jy welkom. Ek gaan net die kersies so 'n bietjie wegskuif, laat hulle net hier aan die kant staan, dat die blare nou nie aan die brand moet steek of so nie. En dan kan jy net op die tafeltjie sommer net 'n roosblaartjie kom strooi tot eer van Theo. Baie dankie. Amazing grace, how sweet the sound that saved.